Ok julle, ons is by Kalkfontein en die visse byt sommer lekker. Maar ek wil so 'n bietjie gesels oor die kleur van jou popper. Onthou, die beginsel rondom dit is dat die waber nie regtig jou popper moet sien nie. Die popper roep hom, maar sy aandag moet getrek wees in die rigting van die plattie of die babertoffie wat onder die popper hang. En jy wil nie regtig sy aandag op die popper self hê nie, so 'n mens verkies 'n kleur wat hulle nie goed sien nie. Nou een van die kleure is verseker rooi. Ons sien dat hulle minder geneig is om die rooi te sien. Julle sal ook hier sien in hierdie klip gebruik ek rooi. Die ander kleur wat goed saamspel met die lig is blou, en dit is hoekom julle meestal sal sien laat ons met rooi en blou poppers werk. Nou hier sal julle sien, ek gaan nou die plattie daar uithaal, die dorselvis plattie, daar is hy. Sop maar as jy hom so langs die boot ingooi, vra vir Hardes wat gebeur.